Goeiemiddag, Graad 11. Ons is terug hier so vir 'n webinar vir Afrikaans huistaal en ek hoop dit gaan almal van julle goed. Ons gaan oor 'n rukkie begin. Ons wag net vir nog mense om aan te sluit. So terwyl ons besig is om te wag, kyk asseblief dat julle klank lekker en die volume lekker hard gestel is en dat julle my kan hoor. As julle enige tegniese probleme is, het ons nou nog bietjie tyd om dit uit te sorteer. Die koneksie mag bietjie swak wees, maar moenie bekommer nie, ons sal soos ons aangaan dit hanteer en terwyl julle wag, kan julle so lank onder die handouts op julle skerm aan die regterkant met die so dashboard asseblief hierdie voorlegging PowerPoint voorleggings lank aflaai soos altyd. So daar is vandag net een leer, ja, daarso. So dit is 'n PDF dokument. Dit is dan wat julle kan hersien. Dit is die presiese een selfde een as wat ek nou vir julle gaan voorlê. So julle kan dit gerus aflaai en dan gaan ons nog bietjie wag vir die ander mense. So doen dit intussen. Asseblief, en dit gaan nie beskikbaar wees aan die einde van die sessie nie, behalwe natuurlik as julle by Impak geregistreer is en julle kan dit miskien van die webtuiste later aftrek. Goed, ek sien daar's nog mense wat aansluit. Ek het hierso 'n boodskapie weer vir Klara en vir Andrieg wat sê dat julle miskien 'n koneksieprobleem het, so kyk maar net na dit. Jeanette, ek gaan jou hand afsit want ek gaan net vir almal nou vra om as julle my goed kan hoor, asseblief julle handikoon op te klik sodat en julle hande op te steek sodat ek kan sien dat julle my almal kan hoor. Wonderlik. Goed, baie dankie. So ek gaan dit nou weer afskakel. Goed, so vir dies wat nou by ons aangesluit het, ek wil julle asseblief aanmoedig om julle klank lekker hard te stel sodat julle my kan hoor en maak asseblief seker dat julle die dokument wat onder julle handouts op die regterkant van julle skerm se dashboard is, sal aflaai. Dit is PDF formaat, so dit is goed vir hersiening. Dit is die voorlegging wat ek vir julle vandag gaan gee. Daar's net die een dokument, so laai dit asseblief af en maak seker julle het dit. Goed, so almal kan my hoor, so dan kan ons maar begin. Goed, so welkom by die webinar van Graad 11 Afrikaans huistaal. Voorheen het ons taalleer gedoen. Hierdie keer gaan ons letterkunde begin. Goed, so ons gaan vandag 'n bietjie meer fokus op poësie, gedigte en digkuns oor die algemeen en ons gaan bietjie praat oor dit. So voordat ons begin, kom ons gaan asseblief net weer deur al die basiese instruksies vir die van julle wat
nie weet nie, ek is Juffrou Korp, ek is die onderwysspesialis Afrikaans huistaal. En voordat ons begin, kom ons lees gou die instruksies. So baie welkom en as jy sukkel om my te hoor, maak seker jy klank asseblief is aan en dat dit lekker hard gestel is. En onthou dat aan die begin van die sessie is julle allemaal gemute. So die klankknoppie is automatisch afgesit as julle die sessie begin. Dit is daai ene wat soos 'n microfoon lyk. Hy is rooi en dat hy streep deur. So dit beteken dat dit is afgesit. So sodra julle aansluit, is dit gemute. As ons met mekaar kommunikeer en ek vra vir julle vrae en julle wil graag ook antwoord, dan moet julle net asseblief onthou om julle self te unmute. So ek gaan julle unmute en dan moet jy ook jouself unmute as jy iets wil sê. Goed, dan, as jy enige vraag het, terwyl ons besig is, kan jy aan die rechterkant van die skerm, daar so waar dit, net een klein bykie meer aan die rechterkant, daar waar die hand is, op dit klik, en dan kan, dit gaan in groen word, so dan sal dit beteken dat jy jy hand opgesteek het. En jy het een vraag, so ek sal dan jy vraag beantwoord, of as, julle voel, julle wil graag die vraag tik, kan julle dit ook doen aan die rechterkant van die skerm onder die vraag opskrif. So, ek het klaar vir julle gevra om die asseblief die additionele hulpbronne en hierdie aanbieding dan ook af te laai. So, maak net seker julle doen dit asseblief. So dit is hierdie voorlegging wat ek julle gesê het is mos in die PDF formaat. Een dokument wat onder julle handouts opskrif is op julle skerm se dashboard wat julle asseblief moet aflaai. Goed. Dan kan julle ook vir die einde wag tot as tot ons die vrae en antwoord sessie het. So dit gaan ek 'n geleentheid vir julle voorgee weer eens aan die einde van die sessie. So ek kan julle vrae beantwoord of Marieke, sy gaan ook vir ons ondersteuning wees deur hierdie sessie. So ons twee sal julle dan help. As die sessie eindig en julle voel julle het nog vrae oor die werk of julle deur hierdie goed gegaan en julle sien julle verstaan nie so mooi iets nie of julle wil graag 'n bietjie duidelikheid hê oor iets, dan kan julle gerus 'n e-pos stuur aan die e-posadres wat hierso op die skerm is. Dit is dan academics@impact.co.za. Ok, dan wil ek vir julle aanmoedig net weer om vrae te vra oor die werk en dan nie kommentaar te lewer wat relevant of ongepas is nie, want dit sal dan julle ontslag van die sessie beteken. Goed, so, laaste wil ek net vir julle, skies die YouTube kanaal graag aanmoedig ook om te gebruik. So, Impact het hulle eie YouTube kanaal, so al hierdie sessies word ons opgeneem, en dit word op die internet dan gelaai op die YouTube kanaal. So as julle dit sou na die tyd wil kyk, is julle meer as welkom om dit dan te doen. So julle kan daar so ook gaan kyk na hierdie sessie. Hierdie sessie word ook opgeneem en dit gaan ook daar opgelaai word. Goed, dan wil ek net nog een laaste keer seker maak, almal kan my hoor. Sal julle asseblief julle hand opsteek en net die handjie ikoon dan klik. Goed, baie dankie. Nou gaan ons begin. So, ek wil vir julle vra. Hoekom dig ons? Julle moet 'n bietjie daaraan dink. Hoekom dig ons? Waar kom die behoefte vandaan of die begeerte vandaan om iets te skryf en te dig? Goed, so ek gaan julle vir julle die antwoord gee deur die volgende gedig wat ek hier op die skerm het. So hierdie is 'n gedig wat geskryf was deur T.T. Kloete en die gedig se naam is God die digter. So ek gaan dit vir julle lees en dan gaan ons dit dan bespreek. Goed, so kom ons begin. Daar is meer poësie in die sneeuvlokkie as in die letterkunde. En daar is meer poësie in die miskryer in die toktokkie. En die meteorologie, wat dan die studie van sterre en planete is in die hemelruim,
en entomologie, wat nou die studie van kleiner insecten is, in die moremis en in die bergpiek, die horizon wat in die hemel wegraak, in die rooswolk is daar baie meer liriek, die aarde is dier 'n digter gemaak. Goed, so hierdie beeldspraak wat in hierdie gedig is, vorm vir ons 'n prentjie. Net soos die agtergrond hier sonne vir ons die mooie skepping wys. Kyk die berge en die wolke en die water daar agter. So al hierdie vorm 'n prentjie van 'n wonderlike skepping. Goed, so hoekom dig ons? Dit wat ons sien, voel en ervaar, inspireer ons en lei ons dan tot kuns. Goed, ek sal dit weer sê. Dit wat ons sien, voel en ervaar in die lewe, inspireer ons dan en lei ons dan tot kuns. So om te dig is baie persoonlik. Dit is ook hoekom julle baie keer sal sien in julle handboeke as julle 'n nuwe gedig behandel, dat hulle eers vir julle agtergrond gee oor die skrywer. So hulle verduidelik eers vir julle waar kom die skrywer vandaan, in watter jaar het hulle gelewe, as hulle nog nie oorlede is nie. Wat doen hulle op hierdie oomblik en wat was hulle opvoeding en waar hulle gekom tot waar hulle vandag is. Goed, want dit speel 'n rol in hoekom die digter, die skrywer dan die gedig geskryf het. En dit gaan vir jou ook beter help met die interpretasie dan van die gedig. Goed. So, wat ek graag wil hê julle moet altyd vir julleself vra, as julle gedigte dan doen, is wat word gesê en hoe weet ek dit? So daai twee vrae is baie belangrik en julle moet dit altyd in julle agterkop bære dat as julle 'n gedig sien en julle is besig om dit te ontleed, wat sê die gedig? En hoe weet ek dat die boodskap wat die gedig sê is eintlik wat die skrywer wou voorgegee het? Goed, so dit gaan ook oor interpretasie. So julle moet altyd weet hoe om dit te interpreteer en na die gedig dan self kyk hoe hy gebou is en wat jy alles kan sien op die bladsy voor jou. Goed. So, wat gaan ons vandag doen? Ons gaan kyk na tipografie oor die bou van 'n gedig. En die belangrike terminologie soos beeldspraak en stylfigure, ons gaan van dit vandag bespreek. Goed, so volgende keer sal ons dan na tema en boodskap en interpretasie van gedigte kyk en die gedig wat voorgeskrewe is in die impak boek dan is Kabouterliefde van Ingrid Jonke. Die gedig wat ek vir julle aan die begin van hierdie sessie dan gewys het, is een wat ek self vir julle gee as 'n voorbeeld. Wat ek gaan gebruik as 'n voorbeeld. Dit is nie in julle boeke nie en dit is nie noodwendig dat hulle dit vir jou gaan vra nie. Goed, so dit was nou net my eie gedig wat ek gebruik het. Goed, maar die impakstudente wat saam met ons is, julle kan op bladsy 10 van julle studente gids gaan kyk. Dit is waar hulle begin om al hierdie goeders te behandel. So julle kan saam met ons daar van daar af blaai. Goed, en dis eenheid 1. So dit is dan gedigte. So ons gaan eers vandag deur al die reëls dan gaan en hoe om bietjie meer te verstaan oor wat 'n gedig is en dan sal ons nou in die weke wat volg en soos ons nou deur alles gaan gaan, sal ons dan die toepassing dan begin doen en dan sal ek dan met julle gedigte behandel en ons gaan dan verder beweeg van daar af. Goed. So, daar is verskillende tipes gedigte, baie verskillendes. Okay. Goed, daar is dramatiese monoloë. Dan is daar weer die moderne gedigte wat natuurlik vry vers is en nie baie reëls het nie. Dan het ons natuurlik die haiku wat die Japaneese gedigte is. So dit is gewoonlik 'n drie vers reëls met iets van 'n seisoen, die tema is gewoonlik iets vir 'n seisoen, en dit is baie klein, kort gedig, so jy moet vinnig die tema deur kan gee tot jou leser met beperkte hoeveelheid woorde. Dan is daar natuurlik Willem Wikkelspies, wat sy eie tipe
gedigte dan ook geskryf het met hulle eie reëls. Goed, en dit is eie aan sy digkuns en sy styl. So dit noem ons gewoonlik die tradisionele Engelse gedigte. Goed, so dies wat julle moet leer, vir wat op julle van toepassing is dan, is die Italiaanse sonnet. Goed, so dit is die een wat julle op moet fokus. Nou, daar is verskillende kenmerke van die Italiaanse sonnet en ons gaan daarna kyk. Het gaan altyd dieselfde bly, so julle kan gerus hierdie reëls leer. Daar is altyd 14 versreëls. Goed, daai 14 versreëls bestaan uit die oktaaf. Ok, so oktaaf is dan die 8 versreëls en die rest van die versreëls is dan die sestet. Goed, so ek wil net gou daar stilstaan. Die sestet is dan nie 'n sextet nie. Ok, daar is 'n verskil tussen daai twee woorde. In julle studiegidste het dit gesê sextet, maar dit is eintlik 'n sestet. Ok, so sextet is wanneer jy 6 mense het in 'n koor wat besig is om te sing, of 6 instrumente wat saam musiek speel. As jy praat oor poësie, dan is dit die sestet. Goed, so daar is 'n verskil in spelling. So as hulle vir jou dit sou vra, dan moet julle net weet wat se een is watter een en dat julle nie die mekaar raak nie. Goed. So die 8 versreëls van die oktaaf en die 6 versreëls van die sestet maak dan ons 14 versreëls vir die Italiaanse sonnet. Goed. Die rymskema is altyd ABBA ABBA in die oktaaf, altyd. Goed, en dan wissel die res van die rymskema van die sestet dan, dit is of CDE, CDE, of die ander ene is EFG, EFG. So dit kan net een van die twee wees. Dit is die enigste verskil wat jy miskien sal kry in die rymskema van die Italiaanse sonnet, is dat die sestet of die CDE patroon is of die EFG patroon is. Goed. Nou, in die oktaaf word die tema altyd voorgestel. Ok, so dit is wanneer die skrywer nou besig is om te verduidelik en hy wil vir die leser nou 'n bietjie meer vertel oor wat besig is om in die gedig aan te gaan. Goed, maar in die sestet kom daar dan 'n wending, wat een van twee rigtings kan gaan. Dit kan of die tema wat in die oktaaf voorgegee was, teenstel, ok, so dit kan heeltemal in die teenoorgestelde rigting gaan, of dit kan die tema wat voorgestel is in die oktaaf nog verder ontwikkel en 'n bietjie 'n meer dieper verduideliking gee. Ok, goed, so dit is dan altyd die Italiaanse sonnet. Goed. Nou gaan ons kyk na tipografie. Dit is die eerste een wat ons nou gaan doen. Goed, so ons het gesê ons gaan tipografie, die bou van 'n gedig en dan die belangrike terminologie doen. So wat is tipografie? Dit is letterlik hoe die gedig lyk op die papier. OK, so jy kry die gedig op 'n stuk papier en jy moet gaan kyk hoe lyk hy. So dit is die manier waarop die drukkuns aangewend kan word vir 'n sekere effek. Ok, so jy moet gaan kyk hoe lyk die gedig en wat is die bou van die gedig, die uiterlike. Goed, nou, jy moet ook kyk na visuele tekens, soos byvoorbeeld spasering, leestekens, hoofletters en kleinletters. As dit daar is, het dit 'n sekere funksie. As dit miskien weggelaat is, dan het dit ook 'n verskillende funksie. Goed, so ek gaan vir julle 'n voorbeeld hierso wys. Kom ons gaan terug na ons eerste gedig toe, God die digter. Goed, so julle kan hierso sien dat meeste van die woorde en letters in hierdie gedig is dan klein letters. Behalwe in die laaste versreël waar die woord digter 'n hoofletter is. Goed, so daar is dan 'n klimaks hierso aan die einde van die gedig, want dit daar is iets verskillend wat nou gebeur het. Goed, so daar is net klein letters die hele tyd en dan sê dit 'n digter.
So nou praat ons oor 'n persoon, want dit is 'n hoofletter. Goed, so dit skakel dan saam met die titel van God die digter. So ons weet oor wie praat ons. Ons praat oor 'n persoon en die persoon is God en dit is hoekom dit dan die hoofletter is. So hierdie hele beeld van die sneeuvlokkies en die miskryer en die toktokkies en die more mis, die berge, al hierdie goeders skep vir ons 'n beeld van hoe hierdie skepper 'n gedig maak uit sy skepping uit. Goed, so dit is dan die funksie van die hoofletter en die klein letters in hierdie gedig. Goed. Dan kyk ons ook na spasiering en leestekens. So, as ek het nou vir julle hierso kan verduidelik, in hierdie gedig wat ons nou hierso het, daar is meer poesie in die sneeuvlokkie as in die letterkunde, en meer poesie in die miskryer, in die toktokkie, in die meteorologie en entomologie. Okay, daar is geen kommas hier of 'n punt nie. So hierdie idee hardloop aan een. Daar is nie 'n onderbreking of daar's nêrens 'n gebreekte idee of een van die ander wat geskei is hier nie. Die hele gedig hardloop aan een. Okay. So dit skep een volle beeld. So hierso nou dat ons geen leestekens het nie, gebruik die digter dit om die beeld 'n bietjie meer vir ons uit te druk as wat dit sou gewees het met die leestekens. Goed. So dit is saam met die tema van hoe hierdie hele skepping, hierdie lys van goeders en dit gaan net aan, die hele skepping gaan net aan en dit hou nooit op nie. Hoe hierdie hele prentjie dan wys dat daar so baie poesie en liriek is in ons omgewing in die skepping. Goed. So dit is dan waar dit dan as die funksie dan vir daarvoor gebruik word. Goed. So, hierso kan jy sien, dit is wat hierdie skrywer wou gedoen het. Hy wou dit vir jou weergegee het, dat daar nie einde is nie en alles gaan net vir ons aanhou en aanhou wys oor die pragt van die skepping. Goed. Nou, soms gebruik die digter typografies 'n oop ruimte in 'n gedig. Goed, so dit word dan typografiese wit genoem. So dit is nou as jy stilte wil suggereer of vir die leser vir 'n oomblik wil laat ophou lees. So byvoorbeeld as ons nou hierdie gedig gehad het, wat kom ons sê hierso by Toktokkie nou 'n typografiese wit sou gehad het. Hy het nie nou nie, maar as hy een gehad het daarso of miskien hierso na entomologie, dan sou die skrywer miskien wou gehad het jy moet eers dink oor die sneeuvlokkie. Eers dink oor die Toktokkie en die miskryer, die planete en die insekte. En dan sou wou gehad het jy moes wag en dan eers mooi daai beeld in jou gedagtes skep voordat hy dan sou aangaan en nog goeie sal hy soos die more mis en die bergpiek. So as hierdie gedig byvoorbeeld daarso 'n typografiese wit gehad het, dan was die funksie om jou as die leser te laat nadink oor al hierdie dinge wat hy vir jou lys. Goed. Dit is dan typografie. So, nou gaan ons aangaan na die bou van 'n gedig. Goed, so ons nou klaargemaak hierso met God die digter se typografie. Nou ons weet dit is verse reëls wat deel vorm van 'n gedig. Dit is nie aan een nie. Prosa is aan een sinne wat net hardloop in 'n paragraaf. Maar verse reëls hardloop nie noodwendig aan een nie. Dit is onder mekaar. Goed. So dit kan ons ook sien hierso in die gedig. So hulle hardloop onder mekaar, hulle sit nie saam in 'n paragraaf nie. Okay, maar daar is baie keer onbedrukte wit gedeeltes aan weerskante van 'n versreël. Okay, nie 'n strofe nie, 'n versreël. So dit daai typografiese daai onbedrukte wit wat dan
aan die einde van 'n versreël val, is nie noodwendig aan die einde van die sin nie. Goed, en dit kan ons baie goed in hierdie gedig dan sien. Dit is 'n sin wat net aan een hardloop. Daar is nie 'n punt of 'n komma wat hierdie sin dan breek nie. Goed, so hierso is dan 'n onbedrukte wit. Hier is 'n onbedrukte wit, hier is 'n onbedrukte wit. So aan die einde van elke versie is die onbedrukte wit, maar dit beteken nie dat die sin opgehou het nie. Die sin hou aan. Daar is meer poesie in die sneeuvlokkie as in die letterkunde en baie meer poesie in die miskryer in die toktokkie. So daar's nie 'n punt nie. So nêrens het ons sin gestop so ver nie. Deur die hele gedig het die sin nog nie gestop nie. Dit hou net aan. Goed. So dit is dan hoe die onbedrukte wit dan gebruik word. Goed, dan het ons in jambement. Dit is wanneer die sin sonder onderbreking na die volgende vers oorloop wat ek nou net vir julle verduidelik het. So dit is die naam van hierdie wat ons sien, want die onderbreking na die volgende vers word glad nie daar gesit nie. Kyk daar, dit is net 'n idee wat aan een hardloop. So dit kan baie keer gebruik word as die digter die beweging van die gedig wil ondersteun. Met ander woorde dat dit net aan een loop of hy wil die rym wegsteek. So daar is rym in 'n gedig, maar hy wil nie hê dit moet elke keer aan die einde van 'n versreël op dieselfde woord of dieselfde klank eindig nie. Hy wil hê daar moet wisseling wees. Goed. So al hierdie lang reeks versreëls wat dan op mekaar volg en wat deur die groter tipografiese wit dan geskei word is dan strofes. So dit is net om vir julle te verduidelik hoe die bou van 'n gedig geskied. Goed, en dan moet jy natuurlik weet wat 'n tipe strofes daar is. So julle kan dit self deurgaan. Daar is 'n tweereëlige strofes of 'n couplet is, tersiene's, kwatryne's, sestet en oktaaf. So dit is dan hoeveel reëls daar in die strofe is. So as hulle vir jou dit sou vra, dan weet julle dan wat se een hulle na verwys. Goed. Kom ons kyk nou na alliterasie. Alliterasie is die herhaling van dieselfde klanke van konsonante. So alles behalwe die vokale. Arme ek is oupa uil a e i o en i. So dit is al die konsonante of die medeklinkers. En omdat halfrym oor die herhaling van dieselfde klank is, hoef die alliterasie nie noodwendig altyd dieselfde letter te wees nie. Net solank dit dieselfde klank is. Soos byvoorbeeld in hierdie sin. Die valse voels voeter deur die venster. Goed. So daar is 'n kort V en 'n lang F. En die lang F word ook dan as die alliterasie beskou. Want al is dit 'n verskillende letter, klink dit nog dieselfde. Die f f f klank. Goed. So die valse voels voeter deur die venster is dan almal alliterasie. So dit gaan meer oor die klank as oor die letter. So as jy byvoorbeeld hulle kan vir julle miskien probeer uitvang en vir julle vra identifiseer die alliterasie in hierdie sin en dan mag daar 'n verskil wees in 'n letter, maar die klank is dieselfde, dan gaan jy dit ook moet kan identifiseer en dit dan lys in jou antwoord, anders te kan jy miskien die punt verloor. Goed. So assonansie is dan nie die konsonante nie, maar al die vokale. So dit is die herhaling van die vokale klanke. En weer eens, dit gaan oor die klank. So as daar in 'n sin twee letters is, maar hulle klink dieselfde, kan dit ook as assonansie dan geïdentifiseer word. Goed, so ek het vir julle 'n voorbeeld gegee hierso met u en 'n. So dis die rus wat in die bosveld is. So die klank is dieselfde en daarom is die assonansie dan die e en die i klank. Goed. Nou julle mag miskien wonder wat van saamgestelde klanke. Goed, so dit stel dan ook as assonansie.
So as jy 'n herhaling van A, E, O, I en al die ander saamgestelde klanke het, sal dit dan ook tel as assonansie. Goed. Volgende is dit dan die ritme. So die ritme van 'n gedig is baie belangrik. Goed. So dit is hoe die pas aangedui word. Is dit 'n vreeslike vinnige gedig? Is dit 'n baie stadige ritme, 'n stadige gedig? Want elke ritme kan dan vir jou 'n bietjie meer vertel van die tema en van wat die boodskap is wat die skrywer wil oordra aan jou. So dit is ook iets wat jy kan gebruik. Soos byvoorbeeld, as jy 'n stadige ritme het, dan kan dit baie 'n somber betekenis hê. Okay, 'n neergedrukte situasie of dit is miskien baie hartseer, daai tipe betekenisse. As jy nou weer vinnige tipe ritme het, dan kan dit weer baie gelukkig wees en besig wees. Okay, so die gemoedstemming is dan heeltemal anders. Goed. So ritme en stemming is dan saamgevleg in mekaar en die ritme sal dan die stemming van die gedig weergee. So as jy byvoorbeeld 'n vraag kry wat sê wat is die stemming van die gedig? Dan kan jy gaan kyk na die ritme en gaan kyk, is hierdie 'n vreeslike vinnige pas wat in hierdie gedig aangegee word of is dit baie stadig? En wat sê dit vir my van die gedig dan? Goed, voordat ons aangaan met stemming, wil ek net gou by Meny hoor of jy 'n vraag het, Meny? Skus, ek sien nou my handjie het per ongeluk aangegaan. Sorry, dit was 'n ongeluk gewees. Nee, dit is reg. Goed. Ek is bly dan as jy nog by ons is. Goed, soos ek gesê het. Okay, goed. So, soos ek gesê het dan, stemming en ritme beweegsaam. Goed, so jy gaan hulle nooit kan skuif in mekaar nie, die een gee die ander een aan. So ons het gesê stemming is die atmosfeer wat die gedig skep. So jy moet vir jouself vra wat 'n gevoel en emosie skep hierdie gedig. Soos ek gesê het, as die ritme vinnig is, dan kan dit 'n gelukkige gemoedstemming wees. As dit 'n stadige gedig is, dan is dit miskien depressief of hartseer. Goed. So dit is wanneer versreëls ook eweveel lettergrepe bevat, skep dit ook 'n ritme. OK, so ek het hierso vir julle 'n voorbeeld gegee, hoe later, hoe kwaader. OK, so dit klink dieselfde, die lettergrepe val op dieselfde ritme. Wie staar in die water? Goed, so julle kan ook hierdie klap as julle sou wou. So julle kan die lettergrepe klap en dan sal julle ook hoor dat dit 'n sekere tempo gee. Hoe later, hoe kwaader, wie staar in die water? So dit het 'n tipe van 'n ritme aan dit. Goed. Nou lang klanke, soos ek verduidelik het, maak iets stadiger en verander die tempo. Nou ek het vir julle twee voorbeelde hierso gaan haal van baie bekende Afrikaanse skrywers. Okay, dit is die Bytelletjie van MP van Wyklou en DF Malherbe se Slaap gedig. Nou, ek het nou nie spasie gehad om die hele gedig nou hierso vir julle te gee nie. Ek het net die eerste strofe dan gevat, maar ek kon net vir julle dan die verskil wys tussen die twee sodat julle kan agterkom hoe die ritme en die tempo dan die stemming beïnvloed. So, kom ons kyk eers na die bytelletjie. Soos julle weet, is die bytelletjie dan gereedskap wat jy gebruik om iets te slaan. Kan jy slaan ook op 'n bytelletjie om dan iets uit te bytel. Goed. So as jy al klaar hoor wat dit oor gaan, dan kan jy al klaar dink, o, okay, maar hierdie is iets wat miskien 'n klap tipe geluid gaan hê. Okay. So ek gaan hom vir julle nou lees. Die bytelletjie. Ek kry 'n klein bytelletjie, ek te kom en hy klink. Toe slyp ek en ek slyp hom totdat hy klink en blink. Oké. Okay, so dit is baie van tan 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 tan. So dit is 'n baie vinnige ritme. Dit is kort op mekaar en jy kan amper sien hoe die bytelletjie besig is om geslaan te word. DF Malherbe se gedig Slaap het nou weer langer klanke in dit.
Wat is slaap? 'N wondersoete ding. Sag op haar blou oë daal die valk, soos maane skyn diep waterkuile raak, om daar te droom in silwer skemering. Goed, so julle kon al klaar daarso agterkom daar's 'n verskil tussen hierdie twee gedigte. Okay, hierso is daar baie meer langer klanke en jy kan amper sien of voel hoe rustig hierdie persoon is en hoe hulle aan die slaap begin raak en dit is 'n baie sagte, stadige tempo. Goed, so dit is hoe die klanke gemanipuleer word om dan die tempo te verander om die boodskap deur te gee van die skrywer. Nou wat ook interessant is is as jy sal kyk hierso is die bytelkie het kommas en 'n punt en allerlei leestekens. Goed. So dit gaan ook help daarmee. Slaap het weer eens niks nie. Daar's geen leestekens hier nie. Daar's nie 'n punt nie, daar's nie komma nie. So dit is weer eens aan een. So dit help met die beweging van die tempo. So dit is weer soos ons gedig God die digter, waar dit net 'n aaneenlopende idee is en jy kan amper voel hoe daar geen einde is aan die gedig nie. Goed. So dit is ook wat baie keer die tempo ook mee sal help om te weer te gee. Nou kyk ons na rymskema. Goed, so ons gaan praat oor hoe jy rymskema bepaal. En dan gaan julle ook moet weet wat se tipe rymskemas daar is. Julle het dit sekerlik gesien, maar ek wil net graag dit weer met julle deurgaan. Ek het hier vir julle gewys, hierso is paar rym. Goed, so daar's twee A's wat mekaar volg en dan twee B's en C's. Goed, so dit is dan paar rym, die laaste woord in die versreël rym dan met mekaar of die klank is dieselfde. Goed, dan ons kruisrym. So dit kruis dan mekaar, dit is A, B, A, B. Goed, dan ons onarmde rym. So A, B, B, A. So as ons praat oor die Italiaanse sonnet, wat ek vir julle gesê het wat julle moet ken, gaan dit dan altyd die A, B, B, A omarmde rym wees in die oktaaf. Goed, dan is dit gebroke rym. So dit is baie keer die moderne gedigte wat daar geen rymskema is nie, dit is alles maar net rond en bond en daar is nie eintlik woorde wat rym nie. Dit kan A, B, C, B, D, E, F so aangaan. Goed, dan het ons slagrym. Nou hierdie is as dieselfde klank herhaaldelik met elke vers reël rym. Goed, so A, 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 A. So vir vier versreëls is dit dieselfde klank wat rym. So dit is slagrym. Dit is al ewig dieselfde klank. Goed. So dit gaan ook baie oor die tempo en die beeld van die gedig weergee. Dan ons verslingerde rym. So hierdie is dan 'n kombinasie eintlik van paarrym en van gebroke rym. So dit is de mekaar. A, B en dan kry jy 'n paarrym daar tussenin en dan verander dit weer na gebroke rym te B, C, B, dan kry jy weer 'n paar rym. OK, so hy is bietjie de mekaar. So dit is dan verslingerde rym. Goed. So, hoe bepaal jy dan die rymskema? So ek sou vir julle voorstel om altyd die laaste woord dan in die versreël te onderstreep en jy begin altyd by die eerste letter van die alfabet wat dan A is en dan sit jy dit of jy identifiseer dit dan met die spesifieke rymwoord aan die einde van die versreël en dan gaan jy na die volgende ene toe en jy kyk of die laaste woord in die volgende versreël dieselfde klank het as die vorige een en dit word dan ook die A of as dit nie is nie dan word dit dan die volgende letter in die alfabet wat dan die B is. En dan hou jy so aan totdat jy 'n patroon sien en dan moet jy weet wat hierdie verskillende rymskemas is sodat jy dan dit kan weergee en vir hulle sê oké, okay, hierdie gedig het paar rymskemas. Goed. So gebruik ons rymskema? So die herhaling van woorde en versreëls en strofes kan twee funksies hê.
Dit beklemtoon 'n sekere aspek en dit ondersteun progressie of 'n klimaks. Goed, so iets word herhaaldelik gesê en dan bou dit op tot op die einde toe. Oké, okay, goed. So dit is waar die klimaks dan gebruik word. Goed. Nou wil ek gou-gou met julle oor 'n versie praat. Wanneer 'n digter die normale sintaktiese posisie verander, met ander woorde die orde van woorde in 'n sin, skommel hy om. Dan noem mens dit inversie. So ek het hierso 'n voorbeeld vir julle gegee. Sag slaap die kat. Maar eintlik as jy dit reg moet sê, sal dit normaalweg die kat slaap sag wees. Maar die skrywer sal miskien dit gebruik as hy sy rymskema wil behou. Goed. So hy wil nie sy rymskema breek nie. Nou verander hy die sintaktiese posisie van die woorde in die sin. Sodat hy dieselfde klank aan die einde van die versreel kan hê. Goed, so dit is dan wanneer hy dit sal gebruik. En dit sal hy dan ook gebruik om hom te help om dan 'n sekere aspek ook te beklemtoon of om die progressie te ondersteun. So hou net dit in gedagte dan. Goed, belangrike terminologie, die eerste een wat ons gaan begin is beeldspraak. Goed, so ons het hierdie voorheen al gedoen, vergelyking. 'n Vergelyking as ons twee dinge met mekaar vergelyk en ons wil hê dan met 'n ooreenkoms tussen die twee wees. Goed, ons wil altyd soos nes en asof gebruik in 'n vergelyking. So jy sal dit altyd kry, een van hierdie woorde in 'n vergelyking. Jy is soos 'n voël. Want jy sing so mooi, of hy ry soos 'n maniak. So dit is altyd 'n vergelyking. Goed, ek het hierso vir julle 'n voorbeeld van Elizabeth Eybers. Haar gedig sê as volg, Bisrit in die aand, dis laat, en lang ligvaandels wapper oor die straat, soos oor 'n dam, die blinkpad na die maan. Goed, so sy is besig om op die bus te ry laat in die aand en so sy ry, sien sy hierdie ligstrale wat oor die straat skyn en dit lyk amper vir haar soos 'n pad na die maan of soos die manier waarop die lig op water weerkaats. Goed, so sy maak 'n vergelyking hierso met die lig en die maan. Goed. 'n Ander vergelyking wat ek vir julle ook kan gee, is byvoorbeeld die maan lyk soos kaas. So dit is dan ook 'n ooreenkoms wat ek dan met die maan dan wil toon. So die maan lyk soos 'n blok kaas. Dan vergelyk ek die twee met mekaar. Goed, 'n metafoor is natuurlik soos 'n vergelyking, maar jy gebruik nooit soos nes of asof nie. Dit kom nie voor nie. Goed. So jy sê iets jy sê iets is presies soos die ander ding. Die beeld word direk op die voorwerp oorgedra. Goed. So die maan is kaas. OK. So dan sal ek nie soos gebruik nie. Die maan is kaas, met ander woorde die maan lyk soos 'n blok kaas, maar ek het nie soos dan gebruik nie. Goed. Dan personifikasie. Dit is wanneer jy iets wat nie lewendig is, mos 'n menslike eienskap gee. So enigiets wat jy sien wat nie lewe het nie, 'n potlood, 'n boek, 'n tafel, enigiets wat 'n voorwerp is wat nie 'n lewe het nie. Dit kan ook diere wees en natuurverskynsels wat jy dan 'n menslike eienskap gee. OK, soos byvoorbeeld Yskriege se gedig Ken jy die see? So ek kan nou nie die hele gedig vir julle voorgee nie, maar die gedig gaan oor hoe jy die see leer ken. So amper soos 'n persoon. Maar jy kan nie eintlik die see leer ken nie. Jy kan nie vir die see oornooi vir 'n koppie koffie en vir hom vra oor sy lewe en hom leer ken
en leer waarvan hou hy en waarvan hou hy nie. Okay, die see is 'n lewelose ding. Dit is 'n lewelose natuurverskynsel. Goed, maar jy kan in gedigte vir die see 'n menslike eienskap gee. Jy kan miskien ook baie keer dit kry as jy praat oor tyd. Of die natuur, moeder natuur, vader tyd, vaderland, daai tipe goed, jy gee vir hulle 'n menslike eienskap. Goed. Nou gaan ons begin met stylfigure. Goed. So daar's altyd simboliek wat jy sal vind in 'n gedig. Goed, so dit is 'n voorwerp of 'n teken wat 'n ander saak verteenwoordig. Goed, so as ek byvoorbeeld nou 'n kruis vat, sal almal dit kan assosieer met Christendom. Goed. So 'n kruis is dan 'n stuk hout wat dan gebruik word vir 'n sekere funksie en in Christendom word dit geassosieer dan met dood van Christus. Maar as ek dit in 'n gedig gaan gebruik, gaan ek nie noodwendig dit wil weergee nie. Miskien wil ek iets sê van jy moet jou kruis dra. Dan kyk ek na 'n dieper betekenis. Met ander woorde, daar is opoffering en lyding wat kan gebeur. Of liefde, opoffering en lyding om jou kruis te dra. So dit is dan die simboliek agter die teken wat jy dan gebruik wat dan daarmee geassosieer word. Goed, dan klanknabootsing. Ons het dit al ook voorheen al gedoen. Ek seker julle het. So dit is as 'n woord soos die klank klink. Soos sis, miau, woef, kadoef. Jy kan hoor hoe dit regtig klink. Goed, so dit gee dan 'n geluid weer. Goed, dan het ons ironie. So ironie is dan die vorm van humor wanneer die gebruik van die woord die teenoorgestelde van die letterlike betekenis bedoel. Goed. So jy wil iets sê, maar eintlik bedoel jy die teenoorgestelde van wat jy sê. So as jy sê die skepper van 'n goeie dieet is self oorgewig, is dit ironie. Want enige iemand wat 'n dieet skryf en dan verkoop of wil hê ander mense moet dit volg, moet dan myself ook fiks lyk en maar lyk en gesond wees. Maar as hulle oorgewig en ongesond is, gaan jy nie hulle dieet volg nie. Goed, so dit is dan ironies. Of jy kan sê, sy kan nie wag om te begin werk nie, maar eintlik wil sy nie gaan werk nie. Sy het opgehou werk. So sy kan nie wag nie, maar jy bedoel nie eintlik dit nie. Jy bedoel sy is lui. Sy wil nie eintlik gaan werk nie. Goed. Dan het ons kontras. Hulle kan ook vir jou vra wat is die teenstelling of die antitese. Goed, so dit is die ander name vir kontras. So wees net bewus daarvan as jy dit sou sien, dis dieselfde as kontras. So dit is wanneer jy twee uiterses teenoor mekaar stel om dan 'n sekere effek te bereik. Goed. So hoe meer haas, hoe minder spoed. Jy is so haastig en jy hardloop en ag nee, daar val iets nou en jy tel dit vinnig op en jy hardloop by die deur uit en daar slat jy nou vas in jou broer. Nou moet jy eers al die goeders wat hy op die grond laat val uit help optel. Okay, so jy is baie haastig, maar eintlik in jou haas is jy besig om jouself stadiger te maak. Okay, jy het minder spoed nou. So dit is dan die teenstelling. Dan het ons, soos julle al seker gehoor het, satire, spot, 'n spotprent. So dit is wanneer jy foute en dwaashede van individue of die wanbestuur van samelewing wil oopvlek in 'n spottende manier. Okay, jy wil kritiek lewer. Baie keer kan dit ook oor politiek wees. Daar is 'n baie oulike kunstenaar wat sy spotprente in die koerant gehad het. Zapiro. En jy kan nog bietjie oor hom gaan Google of gaan opsoek. Hy's baie oulik. So hy het dan baie keer spotprente geteken. So hierso 'n ek vir julle voorbeeld. So
Hy praat hierso oor iets. Daar is vryheid waarvoor mense wil stem in 1994. Goed, hulle wou gestem het vir vryheid en hulle staan in die lyn vir vryheid, hulle gaan nou stem daarvoor. Nou, 'n paar jaar later, is hulle nog steeds in die lyn en nou moet hulle nog langer wag ook nog. Want daar is nou 'n vertraging en daardoor is daar besig om 'n vuur te begin ook. Oké, okay, so hierdie is nie 'n goeie oplossing gewees nie. Dit het nou eintlik erger geraak met die jare saam. Goed, so hy is besig om kritiek en die wanbestuur van die samelewing op te vlek en te sê hy ons het eintlik iets hierso verwag, maar toe dit nou deeltemal aan die ander kant toe gegaan. Goed. Dan ten sarkasme. Dit is om iets op 'n skerp bytende manier te sê of iemand te spot om hulle seer te maak en met minagting op iemand se foute te wys. Dan het jy jou antiklimaks. Goed, so dit is dan die teenoorgestelde van jou klimaks. Jy verwag 'n hoogtepunt, maar dan gebeur net die teenoorgestelde en jy is vreeslik teleurgestel. Jy het dit seker al ervaar as jy 'n boek lees of 'n fliek kyk, dan dink jy, "Sjoe, hierdie karakter gaan nou hierdie tipe ding doen of dit gaan nou so eindig aan die einde, dan sterf hulle of iets gebeur en dan jy's verskriklik teleurgesteld. Jy het dit glad nie verwag nie en dan het dit nou sommer 'n skokkende effek op jou." Goed, dit is dan die antiklimaks. Eufemisme is die volgende ene. Dit is die teenoorgestelde dan van sarkasme. Jy wil iets op 'n mooi, sagter manier sê. Goed, so jy wil nie gevoelens seer maak nie. So in plaas van om te sê, jy's 'n dief, of sy is 'n dief, sy steel, sal jy sê, sy het lang vingers. Goed, so jy kan ook idiome gebruik oor die afsterwe van iemand, ook om dit dan te versag. So in plaas van om te sê, hy is dood, of hy het gesterf, sal jy sê, hy het die tydige met die ewige verwissel. Goed, so dit is iets wat jy baie keer predikante sal sien doen by 'n begrafnis byvoorbeeld. Hulle wil oor die mooi dinge praat van die lewe van die persoon en hulle wil nie kras oorkom nie, want almal is baie sensitief in hierdie tyd, so hulle sal op 'n mooi manier dinge stel. Goed, dan het ons 'n hiperbool. Dit is 'n stylfiguur of vorm van taalgebruik wat iets doelbewus oordryf. Goed, so, ag, ek het vir ewig gewag. Jy het nie eintlik vir ewig gewag nie, jy het net vir 'n paar minute gewag, maar dit voel lank, maar jy oordryf net bietjie deur om te sê, ek het vir ewig gewag. Of byvoorbeeld, 'n eindelose pad. Die pad het 'n einde, maar omdat dit so lank vat om by jou huis uit te kom, voel dit soos 'n eindelose pad wat jy op bestuur miskien. Goed. Nou het ons woordspeling. Hierdie is baie lekker vir enige digter, want jy kan speel met woorde. Jy kan 'n sekere woord gebruik en die leser lees dit en hy weet nie, is hierdie letterlik, is dit figuurlik, wat het die skrywer nou eintlik probeer sê. Goed, so dit is om op dieselfde tyd verskillende toepassings van die woord dan te aktiveer en dit is gewoonlik op 'n humoristiese manier gedoen. OK, so jy sal dit veral in grappe en advertensies sien. So die lewe is 'n kaaskrol byvoorbeeld. En of jy kan sê ek wil isem wat jy pie wees. Verstaan, jy praat oor jouself in 'n humoristiese manier of jy praat oor die lewe op 'n humoristiese manier. Jy bedoel nie regtig jy gaan isem wat jy pie wees nie, maar jy wil 'n ander idee voorgee. Okay, of die lewe is 'n kaaskrol. So dit is wat woordspeling dan is. Jy speel met woorde om 'n tipe idee weer te gee wat oulik iets kan beteken op 'n letterlike of 'n figuurlike betekenis. Goed. Dan het ons sinekdoge.
Sinning toe gee is wanneer daar 'n gedeelte na iets verwys word in plaas van die geheel. OK, so as ek nou 'n goeie voorbeeld kan gee, kom ons vat die een wat hierso is. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Ons praat van die Onse Vader die gebed. So ons is besig om te bid en ons vra vir die Here dan gee ons vandag ons daaglikse brood. Nou, jy eet nie letterlik elke dag brood nie. Jy gaan miskien ander dinge ook eet. So wat probeer jy eintlik vra? Jy probeer vra, gee ons vandag alles wat ons nodig het. So dit is 'n volle prentjie. Jy probeer 'n dit gaan oor 'n groter ding as net dit wat jy sê. So dit is wanneer daarna verwys word. Daar word na 'n gedeelte verwys word in plaas van die geheel. Jy gaan nie sê gee ons vandag alles wat ons nodig het en jy gaan liewers sê gee ons vandag ons daaglikse brood, maar dit gaan beteken dat jy alles wil graag hê wat jy nodig het. OK, so met Nehemia kan baie keer verwar word met snik toe gee. Maar hulle is verskillend. So metonimia is wanneer daarna een saak verwys word wat na aan 'n ander staan en hulle word amper as een ding gesien. Goed. So lees net weer die mooi deur hierdie verduidelikings, dan sal jy die verskil mooi kan sien. Goed. Goed. So jy sal sê die ketel kook. Dit is nie eintlik die water in die ketel wat dit is eintlik die water binne in die ketel wat kook. Of jy sal met iemand praat en jy sê jy ly. Kan jy die persoon ly nie? Die telefoon ly. Goed. Of baie keer sal jy sê my battery is pap. OK, ons hoop nie julle battery is pap nie. Ons moenie ons batterye pap hê nie. Dit is eintlik jouself en waaroor jy praat. Maar nou sê jy my battery is pap. Goed, so dit is metonimia. Nou, daar is meer stylfigure wat ons gaan bespreek in die volgende week, maar hierdie is wat ek gedink het genoeg is vir nou. So dit is baie teorie en ons het nou 'n bietjie deur alles gegaan. So as julle enige vrae het, kan julle nou vir my vra. Ek sal regtig aanbeveel dat julle jouself blootstel aan verskillende digters en verskillende tipe digkunste en style. Baie mense skryf gedigte en dan word dit musiek. So lirieke van liedjies sal ook baie keer eers as 'n gedig begin en dan sit hulle dit saam met musiek. So julle kan bietjie na verskillende goeters gaan kyk en gaan lees om julle te help en dan sal julle ook gedigte beter kan verstaan en dinge kan identifiseer. Goed, so as daar enige vrae is, kan julle nou vir my tik. Of julle kan julle hand opsteek, dan sal ek ook julle vrae beantwoord. Ek is bly julle geniet die klas en julle lag ook lekker. Goed, oké. Okay. Niemand het vra wat ek kan sien nie. So dan hoop ek julle het alles verstaan. Onthou asseblief om by Impact te registreer as julle nog nie het nie. So julle kan die e-pos na info@impact.co.za stuur as julle enige ander vrae ook het oor hierdie skedule van die van die sessies of enigiets anderste wat julle miskien oor idees oor het of vra oor het. Dan kan julle asseblief dan 'n e-pos stuur aan hierdie e-posadres. Goed. Baie dankie. Ek is bly. Die gedig wat jy na verwys wat in Junie eksamen gaan gevra word, ek hoop ek sê die naam reg. Scheide. Hierdie gedigte was alles wat ek vir julle self gaan opsoek het en dan hierso ingesit het. So nie enige van hierdie gedigte wat julle nou in hierdie tyd gedoen het saam met my is in julle boeke nie. So hulle sal 'n gedig gewoonlik vir julle gee wat julle klaar gesien het. OK. As hulle vir julle gedig gee wat
julle nie gesien het nie, dan moet julle daarom net hierdie reëls kan implementeer en dan kan toepas. OK. So as julle enige vrae het oor assessering, soos hoeveel of wanneer 'n ongesiende gedig in eksamenvraestel sal wees, gaan dit afhang dan van die skool by wie jy is natuurlik en die assesseer assesserings fakulteit wat dan jou vraestel opgestel het. So ons kan vir jou dit uitvind. As jy 'n impak student is, dan kan ek as jy vir my e-pos sal stuur na info@impact.co.za met hierdie vraag, dan kan ek dit na die assesseringsfakulteit toe stuur en hulle kan vir jou dan verder sê of dit dan jy so gaan wees. Goed. So ek kan vir jou sê wat ek dink, maar as jy doodseker wil wees dat jy ongesiende gedig gaan sien of glad nie, dan gaan jy dit moet aan die assesseringsfakulteit rig. Okay. So stuur asseblief vir my e-pos dan by info@impact.co.za. Okay. Goed. Dan is dit al vir vandag. Baie dankie vir julle sessies. Ek hoop julle dit geniet en dan sien ons mekaar weer volgende keer. Lekker dag verder. Totsiens.